Nou, onthou, ons is besig in 'n proses waar ek vir julle beginsels gee wat jou kan help om 'n ander gesindheid, positiewe gesindheid in jou lewe te skep en 'n positiewe ingesteldheid wat 'n radikale verskil in jou lewe kan bring. Nou die eerste ding waarna ons gekyk het was jou verbeelding is jou skepingsvermoë. Dis jou goddelike vermoë om deur jou denke en jou dade en jou woorde te kan skep in jou lewe. Die tweede een het gesê ons kan sit met verkeerde persepsies, aannames wat negatief is, wat ons potensiaal vir groei en ontwikkeling beperk. Nou die derde een waarby ek wil kom, het gaan alles oor wat is die gevoel, die ware feeling wat jy binne in jou akkommodeer. Ek maak baie keer die grap, jy weet, jy sit daar en daar kom iemand in van wie jy nie hou nie en jy smile en jy sê goeiemôre, maar eintlik wat binne jou binneste aangaan sê is hallo jou vark. Jy weet, met ander woorde, ons kan uiterlik so vroom en heilig wees, maar binne is ons vals en ons sit nie met die waarheid nie.